Tussen die aansuiwerings oor inkomste is opgelope inkomste weer vir my baie keer of meerderheid van tyd al die bietjie makliker ene. So ek begin altyd ook eers met hom. Ek doen my uitgawes en dan begin ek nou met my inkomste. So ek het 'n opgelope inkomste. Eerstens, wanneer ek werk met aansuiwerings, wil ek eers weer sien wanneer het my finansiële jaar opgehou. So jy moet dit gaan soek. Hierdie is maar so net 'n uittreksel uit die proefbalans uit. So ek het net hierdie rekeninge nodig. En in jou proefbalans gaan vaste depositum ons gewoonlik ook weer 'n bietjie hoër opstaan onder die balansstaatrekeninge afdeling. Ek het hom net hier ingegooi want ons het inligting van hom nodig. So wanneer ek my aansuiwerings begin lees, dan moet ek in gedagte hou, iets is verkeerd, gaan maak dit reg. So dis al wiskunde woordsomme waarmee ons besig is. Wat is verkeerd? Wat moet ek gaan regmaak? So die eerste een gaan nou oor huur en hulle sê net vir my huur was vir 10 maande ontvang. OK. Wat's fout? In die rekeningkunde moet ek weet, ek moet hy skryf, wanneer ek kom by die einde van my jaar, wil ek graag my wins uitwerk. So ek het 12 maande se inligting in my boeke nodig. Ek het hier ontvang vir 10 maande. Wat beteken, daai bedrag is nie reg nie, wanneer ek my wins wil gaan uitwerk, kort ek nog die laaste 2 maande se huurbedrag om daar te gaan bytel. Ek gaan dit kry, ek gaan nie daai huurder laat skotvry van afkom nie, ek het dit ook nog net nie nou nie. So ek moet nou gou-gou iets in my boeke doen om te wys, maar daai 2 maande moet ook nou nog daarbo by. So ek moet nou gaan uitwerk wat is die huur per maand, en ek hoop dit is vir jou net so 'n eenvoudige sommetjie soos vir my. Hulle sê vir my ek het 10 maande ontvang, so wat is die huur per maand dan nou? As ek reg is, dan is dit R2,500 per maand. So ek moet nou nog R2,500 vir November kry en R2,500 vir Desember. So ek gaan hierdie ding net met 2 maal, dan kry ek 'n totaal van R5,000 wat ek nog moet ontvang vir huur. So wanneer ek dan nou my huurrekeningkie het om die prentjie te sien, dan het ek al reeds 'n saldo van R25,000. Ek moet nou die R5,000 gaan bytel en dan kry ek 'n totaal van R30,000. Hierdie R5,000 wat ek gaan bytel, noem ons 'n opgelope inkomste. Ek moes dit ontvang het, maar ek het nog nie. OK? So opgelope inkomste gaan dan hierso sit aan die debietkant hier inkomste. Hy werk soos 'n debiteur. Daai huurder skuld nog vir my geld. Dan gaan hierdie hele storie afsluit na wins en verlies toe, want dit is die korrekte bedrag, die 30,000. Dit is wat ek wil hê in my boeke om my wins uit te werk. So wanneer jy nou 'n inkomste staat sou doen, dan sou jy weer eens hierdie sommetjie doen. Ek preek vir almal, trek 'n tydlyn. Die oomblik wat jy 'n tydlyn trek, of jy nou dit kan insien daar 10 of 2, want dit moet 12, dit maak dit net makliker om alles te sien. Tydlyn maak jou lewe net soveel makliker. Ek is nou al vir donkie jare in die onderwys en ek trek nog altyd 'n tydlyn wanneer ek iets moet uitwerk. Dit maak die lewe net regtig makliker. OK, so in my inkomste staat sal ek dan nou daai 5000 net moet gaan bytel. Dan het ek nou 'n vaste deposito. So hulle sê vir my, maak voorsiening vir rente op vaste deposito. Partykeer gaan jy hom in jou proefbalans sien, partykeer gaan hy 'n vraagteken hê en partykeer gaan hy glad nie daar wees nie. As hy glad nie daar is nie, dan beteken dit jy het nog 0 rente ontvang vir jou vaste deposito. Ek het nou al 'n bietjie ontvang. Weereens, ek weet nie hoeveel maande dit is nie, so ek moet nou iets gaan doen, want daai is obviously nie die regte bedrag nie, want hulle sê so maak voorsiening, wat beteken something's missing. En dit is hoekom ons die vaste deposito nodig het en dit is hoekom ons die 9% nodig het. So hulle sit dit of langs die vaste deposito of hulle gaan dit vir jou hierso insit by die aansuiwering. Maar ergens sal jy daai 9% hê. So die sommetjie wat ek dan gaan doen is as volg. Ek gaan sê vaste deposito, hy is R40,000. As ek hom gaan maal met die 9% rente, dan kry ek 1 jaar 12 maande se rente. En ek wil mos 1 jaar 12 maande se rente hê.
Dit is R3,600. Ek het al reeds R1,500 ontvang. Dit is wat ek moet kry. So ek moet nou gaan uitwerk wat is die verskil tussen daai twee bedrae, want dit is die bedrag wat ek nog nie gekry het nie. So wanneer ek dan nou my rente op vaste deposito rekening gaan in aansuiwer gaan reg maak, dan moet my totale bedrag wat ek moet kry R3,600 wees. Ek moet R2,100 gaan bytel om R3,600 te kry. Die R2,100 is 'n opgelope inkomste. Ek moes dit gekry het, maar ek het nie. En daai is wat die instansie waar my vaste deposito is nog vir my skuld. So ek gaan dan die regte bedrag, die 1 jaar, die 12 maande se rente, afsluit na wins en verlies toe. En dan kan ek hierso sien, daar's nog mense wat vir my geld skuld. So, in my inkomste staat, gaan ek die 2100 weer eens daar gaan bytel. Ek gaan hierdie sommetjie doen, ek gaan daai tweetjies van mekaar aftrek en dit is hoe ek dan my R2,100 kry. Dit is wat ek in my inkomste staat gaan doen. Hierdie rekeninge gaan na my inkomste staat toe, want hulle is albei inkomstes. Hierdie ene is my bate. Hy werk soos 'n debiteur. 'n Debiteur is ons 'n bate, 'n debiteur is iemand wat my geld skuld, maar huurder skuld my nog 2 maande se huur en die instansie waar my vaste deposito is, skuld my nog R2,100 se rente.